as die monitors so dalk bietjie hard is. Familie en vriende, julle kan gerus sit asseblief. Toma, jy kan die gain ook afdraai, dan is dit makliker. Ons het so 2 minute voor 11 en omdat ons lewendig regstreeks uitsaai, wil ons regtig om 11 uur begin, sodat almal wat inskakel, dan ook saam met ons kan inskakel. Ek wil begin hier net te sê voorlopig baie welkom dat jy hier is vandag, vir julle wat al reeds inskakel, baie hartlik welkom. Ek wil net terwyl die orrel sag speel, dat ons elkeen net in ons eie gedagtes reflekteer op die lewe wat ons elkeen saam met aan die Joan Beneke kon hê, of jy haar lewenslang ken as kind, lewenslang ken as kleinkind, of so lang soos 'n lewe as vriendin gehad het. Kom ons sê net vir die Here dankie vir daardie mooi oomblikke wat ons saam met aan die Joan kon deel, waar ons skouer aan skouer die lewe kon geniet het en so baie by haar kon ontvang en so baie by haar kon leer. So kom ons is net stil in gebed vir die volgende paar oomblikke en dan sal ek weer aankondig as ons tyd gereed is. Maar stilte voor die Here, net jou dankie vir hom, vir Tannie Joan. Almagtige Hemelse Vader, Here, in hierdie oomblik 'n klompie gebede hier uit die kerk uit. Ons elkeen dankie sê vir die wonderlike voorreg wat ons elkeen om hê kon hê om saam met Annie Joan soveel mooi oomblikke te kon deel. Dankie vir mooi herinneringe. Want Here, geskryf met liefde uit haar hart en liefde van hierdie kant van elkeen van ons af, Here, kon ons 'n verhouding deel. Kan ons Here vandag oor die lewensverhaal van Tannie Joan Beneke baie vertel en baie skryf. Oor die wonderlike mens wat sy was in haar verhoudings. Ja, Here, baie regheid en baie eerlik. Haar lewe geleef voor U en saam met U. Haar familie ondersteun, haar man, haar kinders, kleinkinders. En ook 'n getroue vriendin in soveel vriendskapsverhoudings. Dankie Here dat ons vandag 83 jaar kan vier, waarin sy voorberei het op die grootste oomblik nou in haar lewe, om by U te mag wees, U wil volmaak te mag ken en te mag weet hoekom en waarom dinge gebeur. Daar's geen raaisels meer by Tannie Joan te vind nie, sy weet hoekom en waarom, sy ken U wil volmaak, en ons loof en prys U daarvoor. Here, ons troos lê vandag juist daarin dat U ewig is en dat U vir ons 'n ewige lewe gee. Ons troos kan nie in die tydelike dinge lê nie, want dinge tydelikheid gaan verby. Daarom, Here, dankie vir herinneringe wat alles hulle tydelik in hierdie oomblik kan troos. Maar ons sê dankie vir die ewigheid wat werklik vertroos. Ons sê dankie vir elkeen wat vandag hier is, baie spesiaal. Elkeen wat hier is om 'n tydelike groet te groet en te kan sê tot ons mekaar weer sien, tot ons weer 'n reünie in die hemel kan leef en ervaar. Ons bid vir elkeen wat in hierdie oomblik aanlyn inskakel, hulle wat oor see inskakel, wat ver is, Here, vir hulle wat net ver hier in Suid-Afrika net nie betyds hier kan wees nie. Ons dink aan hulle en mag U deur die Gees ook by hulle wees, die Gees wat vertroos, die Gees wat
vir ons oortuig dat U by ons is. Dit bring ons allemaal by mekaar in hierdie oomblik, en ons vra Here dat ons deur hierdie selfde gees gelei sal word na innerlike vrede wat U alleen kan gee. Dis ons gebed in die naam van Jesus, Hy wat die dood vir alle tye oorwin het. Amen. Baie welkom by die gedenkdiens van Tannie Joan Beneke se lewe en haar ewige lewe. Ons vier vandag 83 jaar plus 'n ewige lewe wat ongelooflik is, waarvan ons nie ene idee het wat dit is nie, want is ver bo ons viermaakplek, bokant ons verstaan, kan ons dit maar noem. Baie welkom ook aan elkeen wat aanlyn inskakel in hierdie oomblik en gaan inskakel dalk later, wanneer daar ook geleentheid is om net ook hierdie geleentheid aan te gryp en vir Tannie Joan duidelik te groet. Vir julle as kinders hiervoor, kleinkinders, mag die Here by julle wees soos hy by ons elkeen is. Mag julle daardie wonderwerk beleef van vertroosting wat net God vir ons kan gee. Mens mag dalk jou hele lewe lank hier op aarde soek daarna en dit by mense soek om dit nooit te vind nie. Troos lê by God in sy gees wat in ons woon en werk. God wat nie daar ver staan vandag nie, maar wat binne in jou is, wat binne in jou werk en vir jou die wonderwerk gee. My gebed is daarom dat ons elkeen hierdie wonderwerk sal beleef in mekaar se teenwoordigheid waar ons self nie antwoorde en kits oplossings het vir mekaar nie, maar net in hierdie warm geloofsgemeenskap dat ons hier ook God se teenwoordigheid kan en mag beleef en so ook iets van sy troos. Ons gaan begin deur saam te sing 'n loflied gesang 464. Ons sing al vier die strofes met die refrein. Kom ons fokus daarop dat ons begin daar in die natuur, maar ons kom al hoe nader aan onsself waar ons God se koningsheerskappy besing, waar hy nie net besig is deur ver in die natuur nie, maar ook met jou en my wat vandag hier op aarde 'n geliefde tydelik moet groet. Kom ons staan en dan sing ons dit tot eer van die Here.
Ek wil graag hê dat ons na die volgende lied luister van Roan Josh. Ek hoop ek spreek sy naam reg uit. Hy sing die pragtige lied Provider en die lied fokus op dit wat die Here vir jou en my doen in hierdie oomblik. Hy stel ons in staat. Hy stel ons in staat om by 'n onmoontlike oomblik verby te kom. Hy voorsien die uitweg by die dood verby tot in die ewige lewe. Hy gee vir my en jou selfs die voorreg om my pad van rou ook deur die donker dieptes te gaan en te weet ek is nie alleen nie. God voorsien ook in hierdie donker oomblikke my van sy teenwoordigheid en hy help my daardeur om my eventueel uit te bring by die waters en die weivelde waar daar rus en vrede is. Terwyl ons eie stemme so 'n bietjie afkoel na ons loflied, kom ons luister net na hierdie pragtige lied van Roan Josh. Provider. Till the ocean runs dry, my God is my
Wat 'n pragtige lied, wat 'n ongelooflike waarheid met ons deel. Toe ek die lied luister, toe dink, kan ek nie anders as om te dink aan twee ander liedere nie, en dit is, of die ene is 'n nie, die ene is 'n lied en die andere is 'n boek. Die van julle wat Simon Sinek al 'n bietjie op YouTube raak gekuier het, het dalk al die boek gelees, Start with Why. Begin met hoekom. As jy met enige rede kan begin, as jy met enige iets wat jy bestuur, by die skool, waar jy ook al is, in die kerk, as jy kan begin met die hoekom, waarom jy besig is, is jy halfpad daar. Ons sou ook vandag kon begin het om te sê, maar start with why, hoekom sit ek en jy vandag hier? Wat maak ons hier? Hoekom is Tannie Joan se tent hier op aarde nou afgebreek word? Wat sou die rede wees? En ek dink in die lied kom die antwoord, Donna Taggart, wat sing Jealous of the Angels, waar sy so mooi sê, there will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. In die video die van julle wat al gesien het, skryf sy in 'n restaurant so op die servetjie, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Ons why, ons hoekom, ons waarom, waar ons vandag hier is, lê in ons geloof in 'n timmerman seun wat 2000 jaar gelede hier op aarde in Nazareth geleef het. Ons waarom, ons hoekom lê alreeds so ver terug in die geskiedenis, toe Jesus hier op aarde vir Nikodemus een hand gesê het, ons rede is God het die wêreld so lief, dat hy sy enige seun sal gee, sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie, maar 'n ewige lewe kan hê. En dis waar die lied wat ons nou net geluister het, so mooi bykom, en dit is dat op pad na hierdie groot, wonderlike voorreg van die ewige lewe is, ek en jy vandag aan hierdie kant van die hemel, en ons hou vas aan 'n voorsiener, 'n voorsiener wat vir ons oorwinning oor die dood gee, 'n voorsiener wat vir ons in ons moeilike tye daardeur dra, soos 'n herder sy skape daardeur dra, en ons het die voorreg om te weet, dat hy is in staat om dit te kan doen. Want hy het die dood wat vandag so stil is, wat nie 'n lettergreepie van klank maak nie, hy het die dood doodgemaak, so daar so iets nie meer bestaan nie, net 'n ewige lewe. En dis wat ons vandag saam vier, as ons so vir Tannie Joan tydelik om groet. Ons kom neem deel aan hierdie tydelike afskeid. Ons groet haar tydelik tot ons mekaar weer sien. En ons kom vind ons troos in hierdie Here wat bereid is om die hele tyd te voorsien en vir ons daar te wees. Jesus is vandag hier, soos hy 2000 jaar terug daar was, toe hy aan 'n kruis gesterf het, en hy is hier, die weg, die waarheid en die lewe, die Alfa en die Omega. En in hierdie Jesus ervaar ons juist die oorwinning oor die dood. So dat alles vir ons anders is vandag. Ons kyk nie deur ons eie oë daardeur nie, ons kyk met ons geestelike oë daarna en ons sien soveel meer. En ek wil vandag vir jou vra om deur die bril van Lukas 7 vers 11 tot 16 saam met my te kyk hoe alles heeltemal anders is. Hoe dat ons iets van 'n wonderwerk kan beleef, iets wat totaal en al onmoontlik is, wat moontlik word omdat die Here deel van jou lewe is vandag. Dit wat niks en niemand vir jou kan gee nie, kom gee God self deur sy gees wat binne in jou woon en binne in jou werk. En vertrou hierdie gees vandag om jou te vertroos. As jy hom nog nie gevra het om jou te troos nie, wil ek jou vra, doen dit sommer terwyl ek praat. Heilige Gees, vertroos my. Werk in my, gee vir my daardie krag om by hierdie onmoontlike situasie verby te kom. En weer eens raak te sien wat God vir my in Jesus gedoen het, soos wat hy vir Tannie Joan gedoen het, so het ook sy in vrede kon sterf. Mag Lukas 7 vandag vir jou so bril wees, waardeur jy ook jou lewe sien, waar jy vir Tannie Joan tydelik groet vandag. 'N Baie soortgelyke situasie, ook 'n begrafnis in Lukas 7 vers 11 tot vers 17. Kort daarna het Jesus na 'n dorp en die naam Nain gegaan, en sy disippels en hele menigte mense is saam met hom. Toe hy na by die ingang van die dorp kom, word daar juis 'n dooie uitgedra om begrawe te word. Hy was die enigste seun van sy ma,
en sy was 'n weduwee. Byna die hele dorp se mense was saam met haar. Toe die Here haar sien, het hy haar innig jammer gekry en vir haar gesê, moenie huil nie. Hy gaan toe nader en vat aan die baar. Die draers gaan staan toe en hy sê, jongman, ek sê vir jou, staan op. Die dooie het regop gaan sit en begin praat. En Jesus het hom aan sy ma teruggegee. Almal is met ontzag vervul en het God geprys deur te sê, 'n groot profeet het onder ons opgestaan en God het na sy volk omgesien. Die berig oor wat hy gedoen het, het die hele Joodse land en die omliggende gebied versprei. Ek lees tot sover uit die woord van die Here. Die versie wat ons wil na kyk vandag is Lukas 7 vers 13. Toe die Here haar sien, het haar innig jammer gekry en vir haar gesê, moenie huil nie. Dit kom ietsie later ter sprake. Ons 'n bekende wonderwerk, ons het al baie gehoor van die weduwee van Nain, wat haar seun moes gaan begrawe in die hele dorp wat saam met haar op pad is na die begraafplaas. Maar hierdie wonderwerk vertel vir ons baie regheid, en hierdie kant van die hemel is daar twee woorde wat nooit ooit sal rym of lekker saam sal val in 'n gesprek nie. En dit is die woorde Jesus en begrafnis. Jesus en die dood wil net nie lekker rym nie. Nou Lukas was 'n mediese dokter en is baie interessant om dit te onthou. Wat doen 'n dokter? Hy kyk alles klinies. Hy kyk na klein detail feite. Wat vir hom saak maak. En in al sy goed wat hy skryf, is dit altyd hierdie simptome van 'n siekte wat vir hom belangrik is. Dit maak vir hom baie maklik om die detail raak te sien, die detail te beskryf. Maar om een of ander rede in hierdie kort verhaal oor die wonderwerk op pad van Nain af, tussen die begraafplaas en Nain, laat Lukas net sekere detail weg. Dis of het so blur en net wegraak in die niet. Goed wat vir my en jou belangrik sal wees, sou wees. Goed wat vir ons krities belangrik sou wees, verdwyn soos mis vir die son in Lukas se vertelling. Hy kom en hy sit vir ons twee sake op die tafel. Hy lig ons in, soos wat Jesus die dorpie Nain binne gestap kom, loop hy homself tromp op vas teen 'n groot skare mense, 'n begrafnisstoet op pad na die begraafplaas buite die dorp. En hier kan die gewer van ware lewe, die weg, die waarheid en die lewe wat homself vasloop teen mense wat so gefokus is op die dood. Die laaste handeling wat 'n mens saam met 'n mens uitvoer op aarde om tydens 'n begrafnis iemand aan die aarde toe te vertrou en so totsiens te sê. Hy stel hierdie botsing van hierdie twee teenoorgestelde groepe so mooi voor. Aan die een kant Jesus, aan die ander kant hierdie begrafnisgangers. En as 'n mens Jesus en 'n begrafnis kry, dan weet ons dis 'n perfekte geleentheid vir God se bonatuurlike ingrype in hierdie oomblik om 'n wonder te laat gebeur, om sy goddelike almag te vertoon. Net soos dat hierdie oomblik vandag in die teenwoordigheid van Jesus en die teenwoordigheid van die dood 'n perfekte geleentheid vir jou en vir my is om God se almag, hierdie wonderwerk te kan en te mag beleef. Dat ons ook vertroos in hierdie oomblik kan word en kan wees, nie net deur God se woord wat ons gelees het nie, maar ook deur sy gees wat kliphard aan die werk is binne in jou en my. Nou Lukas vertel vir ons van hierdie vrou wat weer eens nie 'n naam het nie. Dis 'n hartseer ma. Wat eintlik kan maar 'n plekhouer word vir baie van ons se name wat ons kan inskryf vandag, ons wat seer het. 'N Vrou wat stoksiel alleen worstel. Sy het al die hele dorp rondom haar, maar sy stoksiel alleen. Sy staan uit in daardie groep. Haar man is reeds dood, sy is 'n weduwee, so haar laaste stukkie hoop het nou gesterf. Haar seun is die enigste provider gewees, die enigste voorsiener in haar lewe. En nou sy uitgelewer aan die genade van haar gemeenskap om te lewe elke dag. So sy gaan begrawe meer as haar seun. Sy gaan begrawe haar laaste stukkie hoop. Haar laaste kreseltjie stukkie hoop op 'n lewe. En dan stop Jesus hierdie hartseer prosesie en hy draai hom so totaal in amper, hy sit dit in trierad, mens wil amper sê hy maak so 180 grade draai met sy instap in die toneel. Soos wat Jesus het vandag doen in jou en my lewe. Kan jy die twee groepe sien?
wat reglynig teenoor mekaar op mekaar afstap. Aan die ene kant 'n opgewonde skare wat rondom Jesus vergader is, want hulle het gehoor van sy wonderwerke, hoe hy mense uit die dood uit opwek, hulle het gehoor hoe hy blindes laat sien, lammes laat loop, en ander baie, baie mooi en groot wonderwerke gedoen het, en hulle is hier om ooggetuies te wees en hoorgetuies te wees wat hy gaan doen. Aan die ander kant hierdie groepie wat in hulle menslike verlies vasgeval is en niks verder sien as die baar waarop 'n jong seun wat gister, eergister nog geleef het gedra word, na sy graf toe nie. So ek gesê, die ma wat nou wat haar seun moet begrawe, moes seker alle hoop verloor het. Waarvoor moet ek lewe? Alles en vir wie ek lief was, is dood. Daar is niks wat my in vervoering bring oor jou lewe nie, daar is niks waaroor ek opgewonde kan raak nie. Ek weet nie hoe gaan ek môre lewe nie, waar gaan vandag se brood vandaan kom, dis die einde van my lewe, ek wil nie meer lewe nie. So op pad, saam met haar seun wat begrawe gaan word, sien sy hoe sy haar eie hoop, haar geloof, haar vertroue in God gaan begrawe, die laaste van haar bloedlyn is dood, alles wat sy oorgehad het, is van haar weggeneem. En dan lees ons, toe Jesus haar sien, het haar innig jammer gekry, en vir haar gesê, moenie huil nie. Ons lees dit, Jesus sien die vrou, ons sien mekaar ook nou, dit is toch baie duidelik, ons sien mekaar, ek sien jou en jy sien my, maar hierdie sien is om in 'n skare, in te zoom, op een enkele mens, wat jy behoefte raak sien. Jesus het verskeie kere gedoen in die evangelies, dat daar is baie mense, daar is skares, en dan sal hy sy blik na daardie een enkele mens toe vat, en hy sien die behoefte raak. En dan sê die Griek so mooi, daai oomblik as Jesus daai behoefte sien, die oomblik toe hy daai vrou sien, wat seer het, wat haar eie kind moet gaan begrawe, toe het hy pyn op die krop van sy maag gekry, splag nie so maai. Wanneer ek en jy iemand anders se seer ervaar en ons sê ons hart gaan uit na mekaar toe. Dis wat Jesus hier doen, sy hart gaan uit na hierdie vrou toe, wat so seer het, en hy, asof hy so half onbeholpe dan is, en vir haar sê, moenie huil nie, moenie huil nie, daar is so baie dinge wat Jesus vir haar kon sê, hy kon vir haar gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe, moenie worry nie, jou seun gaan ek nou vir jou teruggee, maar hy troos haar net eers met die gedagte van, moenie huil nie. Het is interessant dat in Jesus' wonderwerke hierdie een is waar die ontvanger van die wonderwerk nie gevra daarvoor nie, want hy is dood. Hy kan nie vra nie, hy is op 'n baar, hy word gedra na sy graf toe. En dit is toch so dat Godse genade is op sy beste wanneer enige menslike initiatief nie 'n rol speel nie. Wanneer ek en jy uit die equation uitgeskryf is en God ingryp en die verskil maak. Wie van ons wil nie vandag hê dat Jesus ook hier is en dat ons net in hom vasloop soos die vrou dit gedoen het en dat Jesus ook hier is en dat hy my en jou raak sien, dat hy jou raak sien en dat hy splang nie so maai, jou innig jammer kry en omdat hy weet wat jou behoefte is in die oomblik vir jou gee wat jy nodig het. En dalk begin hy ook om vir jou te sê, moenie huil nie. Hierdie ma op pad na graf van wanhoop, sê ek so wat uit kon skree, ek kan nie meer nie. En as gevolg van Jesus verdwyn wanhoop, en sou daar sy ook kon vertel het, wat is hoop. Dalk is het vir jou ook moeilik om het vandag te besef, maar jou hartseer en jou magtelose gevoel vandag voor die dood, is geen gelyke met die krag van die Here om vir jou juist te voorsien, so dat jy ook deur die magteloosheid en deur die seer kan kom nie. Jou hartseer en jou magtelose gevoel is geen gelyke vir die krag van die Here, wat hy vandag vir jou wil gee om jou te troos nie. Jesus stap hier in vandag en hy sê, jy hoef nie stil te staan by die dood nie, dis nie die einde nie. Die dood mag dalk stil wees en klink, maar daar is soveel meer. Ons staan nie stil vandag by Tannie Jones, die dood nie ons. Ons sit 'n komma aan, ons weet sy tree oor die drempel van tyd in 'n ewige lewe, 'n beter lewe saam met God. En so vier ons haar lewe, ons vier haar lewe en haar ewige lewe. Want Jesus wat spesialiseer daarin om begrafnisse op te breek,
breek ook hierdie roudiens op. En hy sê vir ons, die dood het nie die laaste sê nie. Al voel dit vir jou so. En so kom herstel Jesus die hoop wat ons elkeen het in die ewige lewe. En mens amper soos Joe Black en sy liedjie hoop, vra, bring die hoop net weer terug. Die hoop in die ewige lewe. En Jesus wat dan begrafnissituasies omdraai, draai die situasie daardie dag ook so meesterlik om. En so vra die Here ook vandag vir jou en vir my wat hier kom tydelik groei, dat kyk waarop jy fokus, kyk waarop jy jou aandag sit, kyk wat jy raak sien. Fokus op die ewige lewe. Fokus op die Here wat in beheer is van die oomblik, nie op die dood wat vir jou niks kan kom sê nie. Moenie vir jouself kom blind staar ten die tydelike goed wat nie vir jou troos kan bring nie. Ou Paulus het dit mooi verwoord, hy sê ons oog is nie op die sigbare dinge nie. Ons oog is op die onsigbare. Sigbare dinge is tydelik. Als wat jy vandag sien, gaan wegraak. Ook hierdie aardse lichaam, gaan wegraak. En rekken jy dit verruil, soos dan die Joan, vir 'n verheerlikte lichaam, om vir ewig by God te wees. En so sê Paulus, ons troos lê in die dinge wat vir ewig is, die onsigbare dinge wat jy nie dalk nou met jou oog kan raak sien nie, maar in die geloof totaal en al kan raak sien, en kan weet, omdat God dit in beheer gebring het. Jesus nooi daardie dag een naamlose hartseer ma om uit daardie stoet uit te klim en te sê, mevrou, jy is op die regte pad, jy is net in die verkeerde richting, draai om, gaan huis toe. Soos of hy haar vir haar wou sê, mevrou, gaan trek uit jou begrafniskleere, dis nie nodig om het langer meer aan te hou nie, stap saam met my in die richting van die lewe. Kom ons verander die muziek, kom ons luister nie meer doods muziek, kom ons luister die muziek van die lewe. Die situasie wat ek en jy vandag denk, is 'n koelde sak, 'n doodloopstraat, en die dood is toe nie een nie. God wat ons juist het kom omdraai, daardie dag raak hy in die bar, hy raak nie in die seen, hy raak in die bar, en Jesus oortree soveel grense, mens mag nie aan 'n dooie gevat het in daardie dag nie. Dis ceremonieel sy onrein gewees het, jy mag na by niemand kom nie, maar Jesus raak aan die bar, en toe aan daardie bar raak, het die seun lewendig geword, nadat hy met hom gepraat het. Met een aanraking, het Jesus daar die hele situasie omgekeer. Hy raak jou vandag aan, want hy het jou gesien. Hy het 'n pyn op die krop van sy maag, as hy na jou kyk en jou seer sien. En hy raak jou aan, en hy geef jou wat jy nodig het. Wanneer daar die seun opstaan in sy grafdoeke, nadat Jesus vir hom sê, jongman, ek sê vir jou, staan op. Jo, kan jy denk, jy is deel van daar die stoet, en jy beleef hier die wonderwerk, soos ek jy vandag een wonderwerk beleef. Dalk een nieuwe dansie wat hierdie oud doen, as jou grafdoeke toegedraai is, is het moeilik om net jouself regop te laat kom op daardie bar, jy moet al sterk wees. Baie belangrik, Lukas vertel vir ons nie, hoekom is hierdie seun dood, wie die doodstyding vir die ma gebring, wie die begrafnis gereël, wie die kus gedra, wat is die name van die draers gewees nie, ons hoor nie wie was allemaal by die begrafnis gewees, ons weet dat die hele dorp het hierdie vrou ondersteun, ons weet nie wie die muziek gemaakt nie, ons weet nie wie die diens gelei nie, dit vervaag net so, dit was nie belangrik vir Lukas om het te sê nie, dis of Lukas vir ons wil sê, wat is nou eintlik belangrik by hierdie begrafnis, al wat belangrik is, is 'n hartseer ma, en 'n seun wat uit die dood uit opstaan, en die seun wat dood was, gaan sit reg op, en ek is dood nieuwsgierig, om hierdie seun te oorpraat. Ek wil so baie vraag vir hom, vraag vir hom te sê, hoe was dit, wat was jou ervaring, jy was dood, en jy lewe nie weer, ek denk hy sou vertel het, joh, dit is wonderlik, ek, my invalshoek op die lewe het verander, ek weet nie wat is belangrik, daai goed wat ons nagejaag het, maak hier regtig mee saak nie, en so verander die Here ook jou en my invalshoek vandag. Ons het iets daarvan gedeel nou die aand toe ons so 'n bietjie vir 'n oomblik saam was, ons reflekteer het
saam met van julle as kinders, op Tannie Joan se lewe, hoe mense lewe nou gaan wees sonder haar, om te kan herken dat jou lewe vol was, terwyl sy elke oomblik deel van jou lewe was, en jy selfde oomblik kan ervaar en kan deel, my lewe is leeg, nou sonder haar. Maar die invalshoek is die van, sy het oorwin, sy lewe vir ewig, sy lewe 'n beter lewe, as wat ek en jy in hierdie oomblik kan lewe. Mag die invalshoek in jou lewe ook so verander, dat jy duidelik sien hoe magteloosheid verander in vrede, hoe wanhoop verander in hoop, en hoe pyn verander in innerlike vrede. Wil jy 'n baie interessante vraag gevra? Het is moeilik om jou ma te sien in 'n bed, en jy is magteloos, en jy kan nie vir haar lei nie, jy kan nie in haar plek die pakkie vir haar gaan dra nie. En is moeilik, en hou bid vir Here, en hou vraag vir Here, Here, maak hierdie pad kort, vat net hierdie leidingsbeker van haar weg. En ek dink vandag deur die bril van Lukas 7 wil jy hoor ek iets van ons lewe aan die verkeerde kant van die hemel op die stadium. Jesus het self gesê, dit gaan moeilik wees, sy eie lewe tot by daardie kruis om vir jou en vir my te sterf, was 'n baie moeilike pad. En mense ook daar kon vra, God, waar is die genade vir die eie seun? En toch stap Jesus hierdie pad met berusting in sy hart, met innerlike vrede, met die wete, ek is gehoorsaam aan God. En dit verantwoord nog geensins die vraag, hoekom het 'n mens ly en hoekom het mens swaar kry op pad na daardie groot oomblik toe nie. Hierdie ma, wat ons van lees, het soveel seer gehad. Ek dink sy so langs julle kon kom sit het en sê, ek weet waar dit hier gaan. Dit is seer. Dit is onbeskryflik. Dit voel soos die einde van my lewe. Maar destien staande is daar 'n God wat in ons seer by ons is, wat voorsien, omdat hy weet wat ons behoefte is, want hy sien dit raak. Mag ons dit ook vandag beleef. Jesus het daardie dag hierdie seun aan sy ma teruggegee. Kan jy dink oor die dood, hierdie verwikkelinge daardie dag moes aanskou het, as mens die dood so bietjie kon verpersoonlik, en as die dood een mens sou wees en die dood sou kon praat, sou mens dalk 'n baie mooi dialoog gehoor het tussen God en die dood self. Die dood wat vir Jesus wou sê, ek is moeg vir jou en al jou dinge. Elke keer as ek my hand op iemand lê, dan is jy die ou wat interfereer, is jy die ou wat tussen beide kom. Jesus wat daarop sal reageer en sê, die gevoel is wedersyds. Ek is moeg vir al die leens wat jy vir mense wil thuis bring, ons is in stryd, reeds van die tuin van Eden af, kom ons handel hierdie gesprek vir eens en altyd af. Jesus wat sê, ontmoet my Vrydag, net aan die buitenkant van die stad. Daar buiten Jerusalem, rondom 12 uur by 'n koppie wat soos 'n kopbeen lyk, en ook bekend staan as kopbeen koppie of Golgotha. Ontmoet my daar. En ons weet hoe die dood sy beste gee. 'N doringkroon is op Jesus' kop neergesit, om te spot as koning van die Jode. Hy is in 'n kruis vasgespyker. Sy sy is met 'n spies deurdring. En aan daardie kruis sê Jesus, ek gaan nou sterf. Vader, in die hande gee ek my gees oor. Maar hy wil vir die dood sê, ek wil jy moet weet dood, jy vat nie my lewe nie. Ek gee dit self prys. Vir 'n wêreld, so dat hulle sal weet, ek het hulle oneindig baie lief. En as ek het neergelê het, sê Jesus, sal ek het self weer opneem. En ons weet, Jesus het gesterf. Jesus het gesterf. Soos Tannie Joan het Jesus ook gesterf daardie Vrydag. Maar vroeg daardie Sondagmôre, die eerste ouens sy graf leeg gekry, want Jesus het opgestaan uit die dood, en dan kom al die getuienisse in Jesus lewe. En omdat Jesus lewe, daarom lewe Tannie Joan vandag. Sal ek en jy, soos jy hier voor my sit vandag, as jy in Here Jesus glo, ook vir altyd lewe.
Is daar in jou lewe 'n meer kosbare feit as die wete dat jy onsterflik is? Want as jy in Jesus sterf, hou jy net aan om te lewe. Is daar iets meer kosbaar vandag in jou lewe as dit? Is daar? Jesus lewe, kom ons gaan hom tegemoet en ons sê net vandag vir hom dankie vir sy beheer wees. Hy sien jou raak soos hy tannie Joan raak gesien het. Hy het gesplag nie so maai oor tannie Joan oor haar seer. Hy het saam met haar seer gehad. Op die regte tyd het hy haar kom haal. Om vir haar 'n belofte waar te maak so het sy kan wees waar God is. Mag ek en jy ook vandag weet, hierdie voorsiener, hierdie God wat oorwinnaar is oor die dood, sien ons in 'n skare mens hier op aarde vandag raak. Sy hart gaan uit na jou en my toe. Hy is by ons en hy vertroos ons. Amen. Terwyl ons so sit, kom ons bid saam. Almagtige Hemelse Vader, so baie dankie dat ons elkeen net vandag net weer opnuut kan dankie sê dat ons U mag ken. U kan vertrou met ons hele lewe. Dat ons U kan vertrou met ons ewige lewe, want nie een van ons verdien dit nie. U gee dit op 'n skinkbord vir ons elkeen gratis en verniet. Al wat ons moet doen is om dit te vat, te glo dat U vir ons gesterf het, dat U vir ons oneindig baie lief is. En dan, Here, mag ons saam met U leef tot in ewigheid. Dankie dat U voorsien vandag reeds, dat U in staat is om te voorsien, dat U die dood oorwin het, dat U, Here, vir ons, die gewer van lewe, die lewe kan gee en dit in oorvloed. Mag ons, wanneer ons tydelik tot sien sê vir tannie Joan, binne oomblikke daar buite, Here, juist besef dat dit 'n geloofsbelydenis is, om te weet, Here, ons sien eintlik soveel meer. Ons sien nie net 'n kus en blomme en 'n lijkswa nie, maar ons sien die hemelpoorte wat oop is, dat dan die Joan wat lewe en U wat by haar is. Mag ons elkeen U teenwoordigheid so ervaar, dat ons weet, dat ons ook op die pad van rou, op pad is na innerlike vrede toe, wat U alleen kan gee. Ek wil nou vra, Here, dat mag U deur die Gees net ons oortuig, dat U hier is, dat U vertrou is, dat U vir ons oneindig baie lief is en dat U die dood oorwin het. Mag ons met daardie invalshoek nou vir tannie Joan groet, tydelik, tot ons mekaar weer sien. Dis ons gebed in die naam van Jesus, die oorwinnaar oor die dood, die groot begrafnisopbreker. Amen. Kom ons sing vervolgens saam, pragtige gebed wat Jesus ons geleer het om te bid. Bid jy eers die koninkryksbedes en dan die bedes hier op aarde wat ons behoeftes uitspreek. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy U naam. Laat U ryk kom, U wil geskied. Kom ons staan as ons dit sing.
maar sit, dankie. Familie en vriende, voordat ons oorgaan tot die huldeblyk en die bedankings, kom ons raak net vir oomblik stil en kyk na die volgende ligbeeldvertoning, wat 'n klomp herinneringsoomblikke saamvat, so saam met Annie Joan. Elke foto is gestolde tyd, wat herinnering geword het. Dalk is jy op die foto, waar jy die ewige gedeel het saam met haar, en mag het vir jou mooi oomblik wees, om het net weer te onthou. Ook vir julle daar by die huis, ons speel het graag ook net so vir julle. Ek onthou nog ons huis, se kaal mure. Ek onthou die kerslig kon speel. Toe die nacht met sy donker droog ure, met my pa het ek alles gedeel. Ek onthou nog die lach in haar oë. Ek onthou hoe sy altyd kon troos. My geleer van vertrou en van groe. Gehelp as ek seer kry, was altyd maar naby. My ma sal vir ewig in herinnering leef. Hoe sê mens dankie na soveel jare? Hoe sê mens dankie alles dit laat? Ek sal my ouwers nooit ooit vergeet nie. Wie vir my lief is, vir goed onthou. Hoe vergeet mens die swaar en die seer kry, deur te dink aan die goeie wat was? Daar is soveel wat leef in gedagtes, en nou foto's wat lê in die kas. Kyk een slag rondom jou na die lewe, jy sal sien almal jag het verby. Gaan dan terug na goue verlede, vind weer jou vrede, jou anker, jou rede, en jy sal wel sien hoe die wind vir jou draai. Hoe sê mens dankie na soveel jare? Hoe sê mens dankie? Ek wil nou graag geleentheid gee vir Willie om 'n huldeblyk te doen aan Tannie Joan, en daarna sal Louis vir ons die bedankings doen. Willie, jy is baie welkom.
familie, vriende. Na my pa is het seker die moeilikste oomblik in my lewe. Maar ek moet dit doen. Volgens toe gaan hardloop het my ma gesê, dit is sterkte seun. Goed, ek wil die eerste stukkie lees en dan wil ek net 'n oorsig oor my ma se lewe gee. Eerstens wil ek sê, ma, jy was altyd 'n diamant van God. Jy was altyd liefdevol. Ek in my verlof sit. Opreg en onbreekbaar in ma se doen en late. Dankie dat ma altyd daar was om ons op te help en moed in te praat. Dankie vir die ondersteuning, omgee en dat so onvoorwaardelik lief gehad het vir ons elkeen. Niemand sal ooit ma se plek kan inneem in ons lewens nie. Dankie vir al die fantastiese herinneringe wat ma vir ons agtergelaat het. Ma sal voortleef in ons elkeen se harte. Familie, vriende, oorsig oor my ma. En dis om sy so wonderlike mens was. Het al wat dan nie. My ma het 12 Julie 83 geword. My ma het vir ons allemaal, ek dink nie, hier is een van die kinders, kleinkinders, of wie, wat my ma nie een trui voorgebrei het, een kleinkind iets voorgehekel het, kleren gemaakt het. Ek en Louis haarklubnommers, en arm kon, arm, en toe kon sy Reinhard sy nommer nie eens opsit nie. Maar alles wat my ma gedoen het, ons het nie een keer, nie een van ons kinders ooit na school toe gegaan, wat ons een gekoopte trui gekry het nie. My ma het na trui gekyk en dan het sy vir my sê, ons trui gebrei. Sy het altyd gehekel, sy was altyd bezig. Het so, dat op die ouwe end my ma operaties in haar hande gekry het, maar dit was haar passie, om van kinders alles te gee. En dan hardwerkende tannie, een hardwerkende tannie wat op die ouwe end regtig, en dit is een waarheid wat ek sê, nie meer vingerafdruk op haar vingers gehad het, as hulle hierdie nieuwe paspoort en goed moes doen nie. En ek wil dit vanoggend vir u sê, en my broer sal hier saam praat, is, my ma het van kleins af besluit, of dis die manier so jy gaan kinders groot maak. Ons het allemaal nak in die huis gehad. Vrydag was het my werk om die eerste soos in my maat moet in bediende gehad nie. Was het my werk om die sitkamers en matte te suig, die gang en Mr. Min te spuit. Louis was in die kombuis. Hy het die kaste skoon gemaakt, die vloere, die alles. Kobus was die twee badkamers. En Rian wat bykie kleiner was, was in die buitenkamer. En as my vrydag daar gekom het, en alles is nie in plek nie, ek het een keer eerst een paar rapie wedstrijd saterdag amper gemis, omdat my werk nie reg was op die vrydag. Louis is op jou moet opgeleid, want hy het die beste gedoen om kos te maak. So het my ma nie meer as hy van die huis af, of van die werk af kom, net kan opskep. Dit is die waardes, verantwoordelikheid, en waardering wat my ma en my pa ons geleer het. Ons was die ryk familie nie. En as ek vandag baie keer terugdink, gesien Louis het die doktersgraad, hy gaan nou met sy professorgraad begin, ons is geswat, ons het goed gedoen. As ek vandag terugkyk, want daai tyd verstaan jy het nie, wil net hee, is hoe my ma en pa met hulle salaris ons het vir ons kon gee. Achter my sport het my pa twee kar opgerai. Ek wil nie eens al Louis se hardloop goed sê, wat my ma en pa elke keer by was nie. Dit was hulle passie vir elke kind, vir elkeen. Koekbak. Ek het volgende dag gedink, terwyl ek nie so hardloop. Vakansie kom. Die kos word, die goed word gebak, want my ma gaan saam met een van ons gaan hulle op vakansie. En die gemmerkoekies was vir my treat van dit. Koekbak.
Sy kon 'n koffietert en 'n kelmerk melktert maak wat niemand kan maak nie. Inteendeel so, dat toe Jolanda een maak, toe sy bang, dis nie reg nie, want my ouma is hierdie expert al. Dan was my ma die gom van die Benekes. Die Benekes kan uithaak en my pa kon saam uithaak. En as my ma gesê het, ek kan nou net nie die woordjie voor dit sê nie. Koos, dan moet jy weet nou met ons. Sy het 'n ander woordjie gesê voor dit. Dan moet jy nou luister. Ek kan jy 'n voorbeeld gee van hoe my pa en my ma mekaar so aangevul het. Ons het een jaar met die rapie, ons die bonde dag gehad op Komatie Poort. Ons het gewen en alles. En nou word al die kinders by die Wimpie Bar nou gestiek, soos in Engels. En ons wag en ons wag en my pa besluit, hy gaan nie langer wag nie. En hy loop sommer agter en begin die borde al met die chips en goed en begin bring. En my maat het twee keer die ander woord gesê en gesê, Koos! En toe weet my pa, los het, kom ons gaan sit maar lewe. My pa, het my pa baie keer, dan sê sy, en my broers het nou onthou, dan sê my pa van sê my pa vir ons agter, dan sien jy jou maat alweer die zet op haar kop. My ma is 'n Duitser, ek het nou die dag in die hospitaal, dan die morgen ook ervaar as 'n Duitser. My ma was 'n Duitser, en as sy zet so het, is wanneer sy frons, dan weet jy nou bly het apart uit. My pa het altyd gesê, kyk hy zet, ons moet maar uit. Maar dis my ma, en dan, ding met my meeste geplaat. My ma was hierdie statige tannie, hierdie netjiese mens. Hier kon nou altyd die ring trek. Ek dink my ma het meer as baie skoenwinkels skoene gehad. En toe die laaste tyd dat my ma met 'n karretjie moet loop. Sy kan nie loop. Dit is, maar my ma was altyd deur 'n ring trek. Ek kan altyd die voorbeeld sy gestel het van, my ma het ook geglo, ons klomp kinders. Ons het twee stelle mooi kleertjies gehad, wat hy na mense toe onttrek. En dat jy ou klere gehad by die huis. Vandag nog, werk het so, jy gaan winkel toe, kom terug, trek jy ander klere aan. Sy het geglo, jy sien die aande by die huis kom, maar hoe laat jy, sy eers bad voordat jy. Ek dink baie keer als by Tannie Tisha en Tannie Maureen hulle was, dat my ma nog gesê, jylle bad en trek aan voor ons rij, nou gebeur iets op die pad. Dit is my ma, my ma was daai, netheid was vir ontsettend belangrik. En dan het my ma altyd 'n sê ding gehad, baie het gesê, Here Tannie, vier seuns, hoe hou jy dit? My ma altyd die volgende gesê, en ek wil aansluit by Dominee Jimmy is, ek het klaar my help aarde gehad, ek gaan hemel toe. En dit is met vier seuns, en ek my ma het op 'n mooi manier het gedoen, maar dit is, en my ma is vandag daar. Ek dink sy my pa het al eerste dans gegee, en my pa trek klaar siel uit, en sy sê al klaar koos. Met ander woorde, dit is wat my berusting gee. Regtig, my ma, ek gaan nou by die hospitaal kom, my ma het regtig baie swaar gekry, en dan, as kies dames jyre, 8 jaar gelede. Ons het nou gesukkel om foto's te kry waar my ma alleen is. Toe het ek weer eens besef, my ma en my pa was een mens, oorals. En toe my pa dood is, my ma kon net nie na 53 jaar daai volgende trekkie treen. Ek sal Tannie Maureen se, en as Tannie Maureen my vergewe om dit te sê, ons het paar keer met my ma hard gepraat en Tannie Maureen het my ma gesê, sis, die Here gaan jou straf, jy gaan 90 word. Begin hy. En had my ma gesê, jylle weet nie hoe moeilik is dit nie. Vandag kyk ek terug, toe ek nou al die foto's soek en goed, op al die trouwens waar my ma was, sit sy tussen klomp mense, maar my ma was alleen. Vandag besef ek, vir 8 jaar het my ma swaar gekry. My ma het begin terug, al van 'n kluisenaar was, het op haar in ons huis, op een stoel gaan sit en al werkies doen. Sy het al minder begin praat. Hoe goed, later die siekte het nou bewys wat sy wil nergens meer gaan het nie.
En die eerste dag toe sy in die hospitaal kom, toe sê sy, weet jy wat, ek is een van die daar by jou pa. Dan oor dit was maar na agterkop. En dan, had twee vrolike dae. Was woensdag by Tanerina by die bordier. En dan die bed. Sy het vir 24 jaar my ma se haar gedoen. Daar was nie 'n vrydagoggend wat my ma nie by haar kapper is nie. Haai haartjies moet reg wees. Die laaste keer, toe my ma nie meer kon nie, met die wet haar uit die kar het gehelp, en haar gevat en haar vir haar gedoen vir die laaste keer. En ek wil vir die wet sê baie dankie. Daai twee dae. En dan is jy terugbring, en jy ry so in die garage in. Ek en my ma, as ek begraafplaas toe gaan, of waar ons al vat, dan sê sy, dankie Willie, dankie vir die moeite, jammer dat ek 'n las is. Hoe meer jy van sy ma, is nie 'n las nie, was dit altyd. Dankie gesê. Dames heren dan, familie, die hospital. Net na my verjaarsdag het baie van die mense, van die broers wat daar was, as my ma gesê het, nee, dankie vir roomys en chocolates, dan moet jy weet, daar is groot, groot, groot fout. En sy het op my verjaarsdag, sy daar gesit, sy het gehuil, sy was nie lekker nie. Daai nag het ons bietjie gesukkel en ek het besluit, ek gaan na hospitaal toe vat. Ek en Kobus en Louis, en sy was so kwaad vir ons, het die hele dag nie met ons gepraat nie. En sy het vir ek en Louis nogal gesê, is jy nou tevrede? En toe het sy goed gegaan, op en af. Soms het beter gegaan, soms het slechter gegaan. Het by tyd daar gegaan, dat ons broers het nie verstaan nie. Ons kom by die een besoektyd, dan lyk sy goed, sy gesels en lag, dan kom jy nie die besoektyd daarna, dan praat sy nie, dan sê niks. En dat ons al baie keer dink, ek vir al die mense wat van my suster en my broer in die Kaap seker gedink ons praat nonsens, maar wat nou? Maar toe het sy op en af begin te gaan. En dit al slegter, regtig slegter gegaan. En toe verlede donderdag. Ek het eintlik verlede woensdag al kon ek dit nie meer doen nie, om my ma so te sien nie. Maar verlede donderdag, ek dink is donderdag of woensdag aand, toe ek uitstap met my ma vir die laaste keer, hand probeer oplig en vir my gewaai. En dames heren, dan wil ek, dames heren, ek is so met die skool, familie, dan wil ek vir jy sê, ek en Kobus, Suzette, Tisha, het beleef van Saterdag en Sondag. En dis om ek vir dominee Jimmy gevra het, as ek en hy twee dag, en op plek kon wees. My ma, Tannie Maureen was ook uitdag. My ma het baie zwaar gekry. Baie zwaar. En ek wil vir jy sê, volgend ek vertroosting gekry. En ek verdoem die Jimmy sê, toe ek al was by die besigtiging, het my ma weer gelyk. Nie so mooi soos daar nie, maar sy weer gelyk. Soos my ma, en sy was so rustig soos my pa. My mond was, my tanden was, sy het regtig baie mooi gelyk. En ek wil vanoggend net die daaroor wat die Here toe gaan en sê dankie. Dankie dat hy vir my 'n pa vir 77 jaar, of vir ons broers en suster, en 'n ma vir 83 jaar. Dames en heren, familie, dit is nie 'n reg nie, dit is 'n voorreg. Want ons kon al, en ons ouers was so deel van ons lewens. Ek dink dis miskien wat swaar is. Nou die laaste tyd, my ma nie veel gepraat nie, as ek die oggend gaan hardloop met 'n wedloop of iets, en ek kom in, dan vra sy vir my hoe dit gegaan. En ek moet vir sy goed of sleg. En dit is die laaste, en dan sy maar weer aangegaan. Dis verby. Jare terug met my pa, maar hy na die wedloop toe, dan kyk hy langs die kant, dan wil hy praat, hy is nie meer daar nie. En so het ons gegaan, en ons het
Ons broers het gister oor gepraat, want my pa is nou 8 jaar dood, my leef steeds voort. Ons praat elke dag oor hom. En gaan dieselfde met my ma wees. En ek wil vandag hier vir my ma. Ek wil ma sê, ma, ek sal hier, ma. Dankie, vader. Waar ek vandag, en ek dink allemaal ons vandag is, is te dankie aan ma en pa. En dankie dat ma ons op die regte pad gehou het, dat ons vandag die selfe waardes en normes aan ons kinders kan oordra. Baie dankie, dankie. Wil jy baie dankie vir die besondere manier waarop jy die helderblyk gedoen het en met 'n groot knop in die keel het reg gekry het en baie, baie goed gedoen het. Baie dankie. Louis, jy wil ons die bedankings doen, asseblief. Ja, weet nie, hoekom het julle my die moeilikste werk gegee nie, maar okay. Ek wil graag namens die familie 'n paar bedankings doen, maar verskoon my as ek gaan aflees. Ek is bang ek vergeet die persone. Eerstens, Dominee Jimmy, dankie vir al die jare ondersteuning wat jy en jou vrou, Janine, vir my ma en pa gegee het. Tot en met haar laaste siekte waar ons jou by die hospitaal 'n paar keer ontmoet het. My ma het groot respek gehad vir jou, en wou altyd gehad het, jy moet haar begraaf. Op een stadium het gelyk of het nie gaan gebeur nie, maar soos ons jou ken, het jy omgedraai, dit verander, en jy dit vir ons kom doen. En die boodskap vandag, ek dink, dit baie troosting vir ons allemaal gebring. Baie dankie daarvoor, ons waardeer dit. Moot Hospitaal, wel die laaste 9 weke, waar laaste tyd deurgebring het, wil ek veral graag vandag die ICU uitsonder, veral die nachtpersoneel. Ek kan jy sê, daar was min 17 aande wat ek nie daar was nie. En hulle het my altyd verseker, hulle het gekom, hulle het jou persoonlik kom groet, sê wat jou ma nodig het, sê sy moet net skree, ons is hier om te help. Daarvoor is ons baie dankie. Dr. Jooste, die internis, ja, ons het baie vraag gehad. Maar hy het vir my maar alles gedoen, tot en met die laaste wat hy kon. Ek het werklik min interniste gesien, wat elke dag een pasiënt kom besoek. En hy was elke dag daar. Ek kan nie verseker, ek het iets gedoen wat mense nie mag doen. Jy mag nie op die vorm kyk wat voor haar bed lê nie. Maar ek het elke dag gekyk as ek hier aan haar kom, hoe laat was hy daar en wat was sy opmerkings. En al het hy vir ons gesê, dit gaan beter. Het ons besef waar hy staan. Dis nie werkelijk die waarheid nie, maar, soos Rita vir my gesê het, onthou een ding, die dokters sien baie sieker mense, elke dag in ICU, dis ek kom vir hom, die vitals lyk goed, maybe dink hy, om ons gerust te hou, laat hy immers, en die donderdag, verlede week in donderdag, toe ek my ma gaan groet het, voor ek daarvan toe is, was hy weer daar, en hy was nog steeds positief, maar ek het geweet, die tyd is baie naby. Vir hom ook, baie dankie vir alles wat hy gedoen het. Afpop, Louis Forrie, speciale dank aan hom. Die manier hoe jy ons dinsdag gehanteer het, ons waardeer het, baie dankie. Ja, en dan, Yvette, wil jy klaar oor jou al reeds iets gesê, my ma's haarkapster. Jy was vir 24 jaar vir haar elke vrijdagochtend beskikbaar. Haar haare gedoen, net as hy nie op vakantie was, as hy tye in die Kaap gaan kuier het nie. Sy het werklik in jou geglo. Ek kom daar een keer toe ek by universiteit in die Kaap was. Ek het daarvan gekyk hierdie haar voor ek moest terugvlieg. Toe ek al instap te besef ek, jy, hierdie haare, wat gaat die aan? Ek vraag ma en ma sy haare, sy het my een skewe kyk gegeen, sê sy, jy weet, ek en ek haal aan, ek moet terug gaan Pretoria toe, so dat jy weet my haare kan regkry, wat die dom kapenaars weet nie hoe om daar te werk nie. Ja, dit was sy gewees. Wil jy het reeds gesê van die laaste keer wat jy haar kom help het uit die kar uit, om te sorg dat sy weer so lyk soos sy altyd gelyk het. En ja, die 19 Augustus is sy baie van gepraat.
toe jy ook in die ICU ingekom het en haar met salf kom smeer het. Ons sê baie dankie vir jou daarvoor. Tanya en Marie, ons ma is jarenlange vriendin. Baie dankie vir die jare se vriendskap en kuiertjies by haar, veral na my pa se dood. Sy is so baie waardeer en altyd vertel van die lekker kuiers saam in die Kaap. Ek dink jy het op die slideshow nou gesien. Baie dankie daarvoor, Tannie. Monique en Quentin, baie dankie vir die prachtige slideshow wat jy so vinnig aan mekaar gesit het. Ons waardeer dit opreg. Violet, wil jy sy huis op? Baie dankie vir wat jy vir ouma gedoen het. Vir al die jare, elke dag mooi na gekyk as almal by die werk was en veral toe sy baie siek geword het. Die dag toe jy inloop met besoektyd, kon ons sien die opflippering in haar oë. Thank you for that, Violet. William en Suzette, ongeveer 12 jaar gelede het jy hulle huis oopgemaak vir ons ouers om daar te kom bly. Jy het hulle altyd met die grootste respek en die liefde hanteer, tot op die laaste. Ons kon sien dat hulle baie gelukkig by julle was. Ja, en ma was, soos jy sê, een moeilike persoon. Ons weet, dat die Duitse bloed het baie gekook. Willie, vir jou wil ons allemaal vandag persoonlik baie dankie sê, vir alles wat jy vir ma gedoen het. Altyd saamgevat oor as, waar jy julle gegaan het. Gesorg dat sy in tyd is vir haar afsprake. En so kan ek aangaan. Baie dankie daarvoor. Ons as broers en sister het baie waardeer vir alles wat jy opgeoffer het in die jare vir haar. Dan Suzette. Ek weet nie waar om te begin. Eerstens, denk ek aan die, dat enige skoonma graag so'n skoondogter wil hê soos jy. Jy het jou eie ma verloor, nog voordat jy 21 jaar oud was, en toe dadelijk my ma aangeneem soos jou ouwe. Eie, ek denk nog terug, toe julle twee alles begin het, om te reël vir jou trouwe, later die ooie vaas, en so het, kan het aangaan. Die dag toe sy begin ouwer word, en sieklik word, was jy die een, wat net toe die boortjes omgedraai het, en vir haar alles begin doen, en help waarmee sy jou al die jare gehelp het. Jy was haar steunpilaar, die een, wat gesorg het, dat sy altyd betuis by plekke was, soos die kleinkinders, achterkleinkinders geboort is, verjaarsdae, trouwes, en so kan ek aangaan. Jy was die een wat haar tot op die laaste in die huis en ook by die huis hospitaal versorg het. Partykeer was jy tot 3 keer per dag by die hospitaal. Ek het in ICU partykeer ingeloop gekom, het sy jou nie, my nie eens gegroet nie. Dan vraag sy vir my, waar is Suzette? Ek wil hê sy moet vir my iets doen. My reaksie dan natuurlijk, maar ek sal het gauw doen. Jy kan dink wat sy vir my gesê, nee, net Suzette weet wat om te doen en hoe om te doen. Jy weet glad nie, ek wil van my wacht vir Suzette. Daar het ek besef hoe baie jy vir haar beteken het. Jy was die een wat altyd reg gesit het met 'n plan, soos die naweek. Toe jy besef die aircons van die hospitaal werk nie, dadelik in jou kar geklim, huis toe gejaag en vir haar waaier gaan haal, om haar net rustig en gemaklik te kan hou. Sy het altyd net met lof van jou gepraat en in jou geglo. Vandag wil ons allemaal vir jou baie dankie sê. Woorde kan het nie eindelijk sê nie, wat jy vir ons ma gedoen het nie, en beteken het nie, is altyd by ons bly. Soos jy het, baie dankie vir al die jare wat jy vir haar gedoen het. Dan het allemaal wat by die hospitaal altyd gehelp het, om haar gemakkelijk te hou, soos roomsmeer. Tot help koud drink, toe sy niks meer kon vasthou nie. En ek moet sê, ek het ooit in my lewe gedink, my ma sal ooit na lewe koud drinkie, want sy het by jou gekom het, en sy het by jou gevra, waar is my sap, ek drink die koud nie. Wel, die laaste ruk, is sy moet amper door meer koud, as wat ek op die stadium drink. Dit was vir my iets besonders, om te sien my ma drink so baie koud. Energie drank is aangedra, Kobus hulle in die Sjelmeraag kom uit. En dan, ek drink die besonderste was waar gewees. Tisha en Suzette, wat een dag haar ingestap het, met die hele make-up kiet. En ons het buiten gestaan, omdat jy net 2 ICU kan ingaan, en later het ek ingaan, sê sy vir my, check hier, check hoe mooi lyk my naals nou, en ek dink sy is ook oorlede met die naals, vir julle twee, baie dankie vir dit wat julle vir haar die dag gedoen het. Ek wil nie baie allemaal sy name noem, goed, want ek gaan definitief vergeet, maar baie dankie vir allemaal, en ons waardeer het wat julle vir haar gedoen het. En dan, vooral dankie vir die laaste tyd, vir die WhatsApps, foonoproepe, boodskappe, en ek wil een speciale dank aan die departement van communicatie en digitale technologie vir alle boodskap en support doen. Ons waardeer het baie.
As ek iemand uitgelaat het, is ek jammer. Baie dankie vir al die almal se deel wat jy gehad het in my ma se jaar van 83 op hierdie aarde. Laastens wil ek jy almal hartlik uitnooi om saam met ons 'n koppie tee te kom drink in die saal na die verrigtinge. Baie dankie. Louis, baie, baie dankie. Groot waardering ook vir die mooie wyse waarop jy die bedankings vir ons gedoen het. Ek wil graag die volgende order reëlings tref. Ons gaan nou die draers na vore roep om eers na buite te beweeg. En ons sal vra dat ons daar buite so naas moontlik aan die voertuig staan. Ons gaan vir elkeen geleentheid gee om 'n laaste eer te betoon. Daarna sal ons saam geloof bely en onder die saam bid sal die voertuig dan vertrek. Daarna kan jy op jou eie tyd onbeweeg saal toe, waar soos Louis gesê het, daar verversings dan ook vir julle gereed is. Ek lees die name van die draers wat die kerk ingedra het. Dit was Zelmer, die Horren kleindogter, Eugene Beneke kleinseun, Reinhard kleinseun, Jolanda Groenewald kleindogter, Jaco kleinseun en Joanniek Brits kleindogter. Die draerskerk uit is Willie, Louis, Kobus, Rian Beneke seuns, Amanda Konradi dogter en Suzette Beneke skoondogter. Julle kan na vore kom asseblief. Terwyl hulle na vore kom, daar buite is ook 'n kamera opgesit. Thomas, hy werk nog, nê? So dat ons vir diegene wat by die huis is ook net kan deel wat vorm van dit wat ook nou daar buite gebeur. So kyk maar net dat as jy lank is, dat jy nie nou voor die kamera staan nie. Persone kan dalk opgewonde raak as jy die gesig markeer. Kom ons gee geleentheid dat ons na buite beweeg om daar ook tydelik vir Tannie Joan te gaan groet.
En soos ons vir elkeen geleentheid gee vir vrymoedigheid het, julle is hartlik welkom. Baie dankie. Iemand? Kan ek julle vra om so 'n bietjie nader te staan? Dis 'n oomblik soos hierdie dat 'n mens besef mens het 'n reëling nodig in jou lewe om tydjie regop te bly, het 'n kierie nodig om mee te loop, 'n looprampie soos dit aan die Joan gebruik het. Vir jou en vir my is daar ook so 'n wonderlike vashouplek en dis ons geloof in die Here. En wanneer ons wat aan die Joan groei, dan doen ons dit met ons geloof in die Here en ek vra dat jy ook in jou hart saam met my jou geloof sal bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, die enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit in die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sou kom te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en ek glo in 'n ewige lewe. Amen. Waar ons nou afskeid neem van Tannie Joan, hoef ons nie te treur soos hulle wat geen hoop het nie. Here Jesus het self gesê, in die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, so ek nie vir hulle gesê het, ek gaan vir hulle uit, om vir hulle plek gereed te maak nie. En ek kyk, ek kom terug, en sal jou kom haal, so dat jy kan wees waar ek is. Hierdie belofte het vir Tannie Joan waar geword, en daarom, neem ons nou tydelik afskeid van haar. Amen. Dankie, Roger. Kom ons raak stil in gebed julle. Almagtige Hemelse Vader, baie dankie dat u hier is. So oomblik van 'n harde werklikheid, waar daar skeiding kom tussen ons en Tannie Joan, en u weet dat daar 'n drempel is, dus het mekaar het hou die drempel van tyd. Ons is in hierdie kant van die hemel en sy in daardie kant en sy so naby Here, want die hemel is nie deur verie. Is sommer net hier. En ons wil dankie sê Here dat u die brug slaan dan tussen die hemel en die aarde in elkeen van ons wat vandag weet dat die Gees van God in ons woon en werk. Dankie dat u vir ons help om in hierdie oomblik by die tydelike verby te kom en te kyk en te weet daar is soveel meer. Tannie Joan leef 'n ewige lewe saam met u.
Sy is by die troon, sy ken die wil volmaak. En Here, dit bring vir ons troos om te weet, dat in die oomblik so in beheer is, omdat die Here ook dit vir ons gegee het en dit vir ons oorwin het. Dankie dat die dood oorwin is, dat die vandag regtig die dood, hierdie begrafnis opbreek. Ja, Here, om die wete dat die dood nie die laaste sê het nie, maar U het die laaste sê, en U is ons meer as oorwinnaars. Ek wil bid dat U die Gees op ons elkeen neerdaal in hierdie oomblik, en het vir ons weer het bevestig dat U hier is, en dat U ons sal vertroos. Mag ons op die pad van rou, stadig maar seker elkeen op ons eie tyd uitkom by berusting, aanvaarding, innerlike vrede, dat U vir ons kan gee te midde van ons seer, te midde van ons pyn. Ons draai hier weg, Here, met die wete, dat ons nog 'n trekkie nader aan die ewige lewe is, en dat het vir ons elkeen 'n werklikheid is en kan wees. So bid ons, dat U nou met ons sal wees, stap saam met ons goeie herder, tot by innerlike vrede. In Jesus' naam bid ons dit. Amen. Ontvang die seën van die Here en gaan ook in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees, om met julle elkeen wees en bly. Amen. Baie, baie dankie vir jou hier wees, en mag die Here saam met jou op die pad wees, tot by innerlike vrede. Baie dankie julle.